Here God, ons kom lê onsself voor U neer en ons is almal maar net soos gebreekte kleipotte en dit bly vir ons 'n misterie dat U kom en 'n skat in ons kom plaas, dat U deur U genade na ons toe kom en iets spesiaal in ons kom doen, in elkeen van ons. Ons is dit nie waardig nie, ons is dit nie werd nie, maar Here, dit is hoe wonderlik U genade is. Dis hoe wonderlik U liefde is. Dankie daarvoor, Here. En kom doen dit ook nou weer vanaand, soos ons uit U woord lees. Kom plaas daai skat in elkeen van ons. Dat dit deur die krake kan skyn, dat dit lig kan bring vir die wêreld daar buite. Amen. Dankie julle kan julle sitplekke inneem, dankie aan die band. Ons gaan vanaand 'n bietjie lees uit Matteus 7, so jy kan sommer net hier voor lees, saam met my, Matteus 7, lees ons van vers 24 af. Elkeen dan, wat hierdie woorde van my hoor, en daarvolgens handel. Die woorde hoor, en daarvolgens handel, kan vergelyk word met 'n verstandige man, wat sy huis op rots gebou het. Die stortreën het geval, vloedwaters het afgekom, winde het teen daardie huis gewaaai en daarin geruk, en tog het dit nie ingestort nie, want die fondament was op rots. En elkeen wat hierdie woorde van my hoor, en nie daarvolgens handel nie, kan vergelyk word met 'n dwaas, wat sy huis op sand gebou het. Die stortreën het geval, vloedwaters het afgekom, winde het teen daardie huis gewaaai en daarin geruk, en die huis het ingestort en is heeltemal verwoes. Toe Jesus klaar gepraat het, was die skare verbaas oor sy onderrig, want hy het hulle geleer soos 'n man met gesag, en nie soos hulle skrifgeleerdes nie. So Jesus het sy hele bergpreek gemaak, Matteus 5 tot 7, en hy eindig deur te sê, as jy wys is, as jy verstandig is, dan sal jy die woorde wat jy nou gehoor het, sal jy dit doen. Jy sal daarvolgens handel, jy sal so leef. En die wat dwaas is, sal hy die woorde hoor, maar sal dit nie doen nie. Sal nie daarvolgens leef nie. So uitgedink vanaand, moet ons 'n paar goed leer, wat ons kan doen, wat prakties is, wat ons nie net so fluffy is en ons hoor woorde, maar ons kan dit nie gaan doen nie. Ons moet vanaand hier uitstap en 'n paar praktiese goed kan gaan doen. So hier is die eerste een. Ons gaan nou iets leer. Ons gaan 3 minute vat, maar ons gaan nou iets baie belangrik leer, baie moeilik, baie great, en dit is hoe om 'n tiramisu koek te bak. Okay, so, genre, net 3 minute van jou lewe, dan gaan ons 'n tiramisu koek kan bak. So let op, kyk fyn, hier gaan ons. Focus. Okay. It's Natasha of natashaskitchen.com, and today I'm going to show you how to make a classic tiramisu. This is a simple make-ahead recipe, and you're going to love what we put in the cream. So Yummy. Let's get started. We'll start with the syrup. In a medium bowl, combine 1.5 cups of strong coffee or espresso with 3 tablespoons of rum. Quickly dip half of your ladyfingers into the coffee mixture. You can dip them 1 or 2 at a time, but make sure it's a quick dip. If you over-soak them, the cake may collapse. Now to make the custard cream. In a medium bowl, whisk together 6 large egg yolks and 3/4 cup of granulated sugar. Place that over a medium saucepan with some simmering hot water and keep that over low heat, whisking constantly for about 8 to 10 minutes. Also make sure that bowl is just over the steam and not touching the hot water. When it's ready, you won't feel any granules of sugar, and it'll be lighter in color and slightly thickened. Carefully lift that off the heat and set it aside to cool slightly. To make the mascarpone cream, beat together 16 ounces of mascarpone with 3 tablespoons of rum. You can use an electric hand mixer, and I'll link to the one we love in the notes. Just beat that together until it's creamy and well combined. Then beat in all of your warm yolk mixture.
Continue beating until it's creamy and well incorporated. Now in a separate large mixing bowl, beat 2 cups of cold, heavy whipping cream until medium peaks form, or for about 3 minutes. Make sure you don't overbeat the cream. You'll know it's done when you pull up on the whisk and the peaks on the cream lean slightly. You don't want stiff peaks for this. Now using a spatula, fold half of the whipped cream into the mascarpone cream just until it's incorporated. Then add the remaining whipped cream and fold until well combined. Again, do not overmix or it might become grainy. Now spread half of your cream mixture over that first layer of ladyfingers. And be generous because you want a thick layer of cream in the center of this cake. Now dip the rest of your ladyfingers about 1 or 2 at a time, dipping just once on each side, and arrange those evenly and in a single layer over the top of the cream. And if you're not able to find ladyfingers in your grocery store, I'll leave a link in the notes to some you can buy online. Spread the remaining cream evenly over the ladyfingers, making sure you get every last drop of that delicious cream. And it does help to spread with an offset spatula, and again, I'll link to this in the notes. You want to cover that tightly with plastic wrap and refrigerate for at least 6 hours or overnight, which makes this a make-ahead dessert. Cool. Nou kan ons almal tiramisu maak. Awesome. Ek het geweet ek kan tiramisu maak, nou kan ek tiramisu maak. Easy peasy. En ek wil nog iets leer. Okay, kom ons leer almal om te kan dien. Soos Djokovic. Okay, ons gaan leer dien. Okay, net 2 minute dan kan ons almal dien. So hier gaan ons. Okay. Go out and film yourself. Check your grip. Check at your the grip. beginning that your racket face is slightly open the way I'm demonstrating. Turn your body away from your target, toss and salute. And as you lift the racket up, lead slightly with the back of your wrist. Have the wrist be the first thing that comes up, keeping the tip of the racket down below your hand. That helps delay the racket, again, making you late, but also forcing the racket to come in over your head rather than flipping over your hand. That's not what you want. You don't want to flip the racket where your strings go from facing down to facing up. You want the racket to pass in over your head. Look at Osaka. Look at Roger Federer. Look at Kyrgios. Look at Novak Djokovic. Watch these players who make a circular movement around their hand. The continental grip brings the racket on its edge. I'm tucking my tossing arm in against my body, which helps slow my body's rotation down. And when I slow my body's rotation down, that accelerates my racket. And then that natural position where my racket is facing to the left turns into the strings facing off to the right when I'm done. Absolutely love teaching the serve to students. It's one of those shots that once you start to really hit great serves and you believe in your serve, there's no doubt, right? You're going to gain confidence, win more matches, and play much better tennis. This is Ryan Reedy from 2minutetennis.net. You got this. You've got this. Check it. Nou kan ons almal dien. Hoe baie wedstryde gaan ons nou wen? Ons kan ons diens is daai ou. Okay, ons moet nog iets leer, laaste ding. Okay. Ons leer daai pragtige Vivaldi, het so pragtige lente, dit raak mos nou lente stuk wat wij speel in die Four Seasons. Kom ons leer gaan daai stukkie op viool te speel. Net 2 minute dan se dan. Okay, dan kan ons dit speel. Here we go. Is dit reg? Is nie moeilikie. Nou raak 'n bietjie triekie. Focus. Dis maklik. Dit
Julle het dit? Dis by? Daar is 'n bietjie triekie, maar sê dit hom. Hoe maklik is dit? You've got this! Nou kan ons al tiramisu maak, ons kan al prou dien, en ons kan al Vivaldi se lente speel, op viool. Dit is awesome, dit is baie maklik. Nou, as ek nou vir enige van julle 'n bak gee en 'n kombuis en sê, okay, go, hier's van julle wat nou dalk al kan tiramisu maak, maar dan neem ek aan, jy is eintlik iemand wat al baie kos gemaak het. En miskien het jy nou die video gekyk en sê, okay, wag, ek hou by, en jy dalk iets actually die video geleer. Ek het niks uit daai video geleer nie. Want ek kan nie baie goed kos maak nie. So as jy dit nog nooit gedoen het nie, dan help die video jou eintlik niks. Ek het al so 'n bietjie gedien, so ek het 'n paar interessante goed geleer van eers die racket face die kant toe, dan dien en dan racket face ander kant toe. Dit was my interessant. En ek dink net Zelde het miskien iets uit die laaste video geleer, die res van ons is clueless. So ons kan die Bybel baie keer lees, maar om die Bybel te lees is nie genoeg nie. Want jy moet dit ook doen. Dis wat Jesus sê, julle moet my woorde hoor en daarvolgens handel. Jy moet dit ook doen. As jy dit nooit doen nie, dan gaan jy nie eintlik verstaan wat dit sê nie. Want dis hoe doen en verstaan mos ook werk, is jy vind uit hoe om iets te doen, iemand sê dit vir jou, jy hoor die woorde, dan doen jy dit, dan kry jy dit so of bietjie reg of nie sukkel, dan vra jy weer, dan hoor jy weer, dan doen jy weer, dis hoe jy leer op skool, enige plek, jy hoor en dan doen jy, en dan hoor en dan doen jy, en hoe meer jy doen, hoe meer verstaan jy wat jy hoor. En dan hoe meer jy verstaan wat jy hoor, hoe meer kan jy dit weer gaan doen. Maar jy moet dit heeltyd doen, jy moet dit heeltyd inoefen, jy kan dit nie net heeltyd hoor nie. Byvoorbeeld, jy ken die ding van as jy wil goed dien, jy moet ten minste 1000 diene dien, om 'n beginner te wees. En dan, miskien as jy 10.000 diene gedien het, dan is jy alright, dan is jy nie meer so sleg, jy is nie meer 'n beginner nie. En dan as jy 100.000 diene gedien het, dan is jy nou nogal redelik okay. En dan as jy 1 miljoen diene gedien het, dan is jy nogal next level, dan is jy nogal goed. Maar jy kan daai video 1000 keer kyk. Jy kan daai video 1 miljoen keer kyk. Jy gaan nog net so treurig dien soos in die begin. Dit help nie, jy kyk die video net oor en oor en oor nie. Jy gaan nog steeds nie kan dien nie. Nou dieselfde met die Bybel, dit help nie net, ons lees dit net oor en oor en oor nie, ons moet dit gaan doen. Dit moet deel van ons raak. So ek moet dit lees en dan doen, en dan weer lees en dan weer doen, en so begin dit vir my sin maak. So begin ek verstaan wat ek lees, so raak dit deel van my lewe, so raak dit eintlik gewoonte en tweede natuur. Iemand wat nou goed tennis speel, hy dink nie eers meer daaroor nie. Hy gooi net die bal en dien en dit kom van self, hy het dit al so baie keer gedoen. So dis wat ons vanaand bietjie gaan doen, ons gaan bietjie sê, hoe leer ek om die Bybel te doen? So hoe oefen ons die Bybel in? Hoe raak dit regtig deel van ons dit kan inoefen? Die eerste ding wat jy moet doen, is jy moet 'n afrigter kry. Nou, jy kan niks leer as jy nie 'n afrigter het nie. As jy nie iemand het wat dit vir jou die eerste keer wys, vir jou verduidelik, vir jou sê om te doen, jy kan sien hoe hulle dit doen, jy het 'n afrigter nodig. In alles in die lewe het jy 'n afrigter nodig, en ook met die Bybel. En hierdie is bietjie van 'n afrigting sessie. Ek is nou so bietjie besig om vir julle so klein bietjie afrigting te gee,
Maar partykeer het mens ook daai one-on-one sessies nodig, soos private coaching. Jy het nou altyd jou tenniscoach wat vir almal lesse gee, maar op 'n stadium gaan jy na die afrig toe sê, coach, kan ek asseblief net 'n private sessie kry op my eie, want ek sukkel met hierdie diene kry dit reg nie, ek het 'n one-on-one nodig. En dan sê die coach, reg, kom ons doen 'n ekstra sessie net ek en jy. En partykeer het ons ook dit nodig. Iemand net met wie jy kan gaan sit, miskien jou leefgroepleier. Dat jy net 'n koffie afspraak maak met jou leefleier en sê, ons gesels nou lekker in die aande in ons leefgroepe, maar ek het 'n bietjie 'n one-on-one sessie nodig. Ek sukkel om hierdie ding wat ek in die Bybel lees te doen in my lewe. Help my 'n bietjie, luister na my. En dit geld nie net vir die jong mense nie, die volwassenes ook. Al ons dominees, elkeen van ons is beskikbaar. Dit is die lekkerste deel van my werk, as iemand vir my sê, yes, Tinus, kom ons drink net 'n koffie, en ons sit 'n gesels, en waaroor praat ons is, hoe maak ek die goed wat ek lees in die Bybel deel van my lewe, hoe doen ek dit? En gewoonlik het ek nie veel raad nie, maar ek kan net saam met jou luister, saam met jou dink, saam met jou daaroor wonder, oor hoe om die Bybel in te oefen, hoe om dit uit te leef. So, elkeen van ons, elke van die predikante is beskikbaar, die leefgroepleiers is daar, kry vir jou 'n afrigter of 'n onderwyser by die skool, iemand met wie jy sê, help my om hierdie goed reg te kry. Die tweede ding is, kry 'n oefenbuddy. 'n Oefenbuddy help altyd. Jy weet, as jy nie lus is nie, jy moet nou 'n nuwe oefening begin, gaan ek dit nie doen nie. Die beste ding is, kry 'n oefenbuddy, iemand vir wie jy kan sê, okay, ons kry mekaar saam by die gym. Donderdagmiddag, 4:00 gaan ons mekaar by die gym kry, en dan gaan ons oefen, en dan donderdagmiddag, 3:30 is jy niks lus nie, maar jy weet, jou oefenbuddy gaan daar wees, so julle kry mekaar. En jy kan dit selfs doen met die Bybel, iemand wat jy net voor sê, hoorie, kom ons check by mekaar in, 1 keer 'n week, ons gaan nou dit oefen om hierdie te doen, ons gaan dit nou lees, en 1 keer 'n week gaan ons net vir mekaar vra, yes, hoe gaan dit, stuur 'n boodskap, kom jy nog reg, het jy onthou om dit te doen, en ons help mekaar om dit te doen. Die belangrike van 'n oefenbuddy is, dit hoef nie jou beste vriend te wees nie. Ek het al baie lekker muurbal gespeel, en baie lekker tennis gespeel, saam met mense wat glad nie my beste vriende is nie. Maar ons het heerlik saam muurbal en tennis gespeel. En dieselfde met dit kan dalk iemand wees, dalk in jou leefgroep, of iemand net by die kerk, of 'n kollega by die werk, of so. Julle ken mekaar nie eers so goed nie, maar julle sê, hiermee gaan ons mekaar help, ons gaan oefenbuddies wees. Kom ons check 1 keer 'n week by mekaar in en vra, hoe gaan dit? Maar ons gaan nie nou oor ditjies en daadjies praat, en hoe gaan met jou kat, en jy weet, het jy jou toenails geknip, en so nie. Ons gaan nou praat oor dit, die Bybel, hoe kry ons dit reg om dit te leef? Dis waar ons gaan praat, of in 'n selgroep, 'n klein groepie, maar iemand wat vir jou oefenbuddy is. En dan die derde is, kry 'n oefenprogram. En dit gaan ek nou vir julle gee, ek gaan vir jou 4 oefeninge gee, waarvan jy net een kan kies, of hoef te kies. Want wat ons gewoonlik doen met 'n oefenprogram is ons overshoot, ons probeer te veel doen. Ons sê, oh man, ek wil nou net so massive, ek wil ook sulke groot spiere kry, ek begin heavy weights, ek doen alles, ek gym myself moeg, en dan die volgende dag kan ek nie loop nie, en dan soos, okay, ek gaan nooit weer terug gym toe nie, dan oordoen ons dit heeltemal. Ons kan nie daarby volhou nie. So eerder as om te veel probeer doen, maak vir jouself 'n realistiese doelwit, sê ietsie kleins. Daar's 'n ou het 'n ongelooflike boek geskryf, Atomic Habits. Die kleinste gewoontetjie, maar wat soos 'n atoombom in jou lewe kan wees, want as jy dit oor 'n lang tyd doen, dan gaan dit 'n massive effek in jou lewe hê. Dit is soos atomic power, dis soos kernkrag. 'n Klein gewoontetjie, die kleinste eenvoudigste dingetjie wat jy kan doen, maar oor 'n lang tyd het dit 'n massive impak op jou lewe. So, doen net so vinnig. Kies een van die volgende 4 oefeninge. Opsie nommer 1. Lees 1 teks 'n week lank. Wat ons baie keer doen met die Bybel, is ons spring te veel rond na teksgedeeltes. Nou lees ek dit, dan lees ek dit, okay, nou lees ek daai, okay, nou is ek weer terug by die stukkie, okay, nou stuur iemand vir my daai stukkie, okay, nou kry ek hierdie stukkie op my foon, okay, nou lees ek daai, en ek is lost. En dit raak nie deel van my lewe nie. So vat eerder 1 klein stukkie, en lees hom elke dag vir 'n week lank. Maandag tot Vrydag, gee jouself af, Saterdag en Sondag, lees dit 'n week lank, dieselfde stukkie. As jy wil weet waar om te begin, ek sal voorstel, begin by Matteus 5, Matteus 5 tot 7 is Jesus se bergpreek, hy sê 'n klomp ongelooflike dinge daar, maar moet nou nie die hele bergpreek gaan lees, al 3 hoofstukke nie, begin by die eerste stukkie, daai verse 3 tot 12 is daar wat Jesus sê, geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is,
geseënd is die wat treur, geseënd is die, net daai stukkie. Lees net dit vir 'n week lank. Miskien werk dit vir jou om in die oggend te lees, miskien in die aand, miskien wil jy sê, ek gaan dit in die oggend en in die aand lees, maar weer eens, moenie 'n onrealistiese doelwit maak nie, want dan kry jy dit nie reg nie, en dan gee jy tou op, en dan as jy moedeloos, maak 'n realistiese doelwit, sê, ek wil dit net elke oggend voor skool lees, elke aand voor ek gaan slaap, vir 'n week lank. Ok, dis oefening nommer 1, opsie 1. Opsie nommer 2, memoriseer 'n teks. Dis bietjie hoër graad. Daar's 'n paar van julle wat dalk lus is daarvoor. Om 'n teks te memoriseer is 'n wonderlike ding. Hoekom? Want jy kan heeltyd besig wees met daai teksgedeelte. Oral waar jy gaan, oral waar in 'n klas wat jy verveeld is, bored, jy het niks om te doen nie, en jy mag nie jou foon nou uithaal nie, want dan word dit afgevat en so. Wat doen jy? Probeer die teksgedeelte memoriseer. Jy ry in die kar, jy's bored. Waarheen gaan jou kop? Probeer die teksgedeelte memoriseer. Jy stap ergens heen, jy ry fiets, jy's in die badkamer, jy oral waar jy gaan. Jy probeer net hierdie teksgedeelte memoriseer. En dit maak nie eers saak of jy dit reg kry of nie. Maak glad nie saak nie. Jy hoef dit glad eers reg te kry nie. Maar omdat jy dit heeltyd in jou kop opsê, raak dit ingegrafeer in jou brein. En dit raak deel van jou. Daar's ongelooflike verhale van mense wat in terrible omstandighede was, in oorlogtye, deur die geskiedenis. Mense wat moet wegvlug van hulle huis af, in so 'n oorlog, hulle het niks, hulle het net die klere aan hulle lyf, hulle het nie hulle Bybel nie, hulle het nie kos nie, hulle het nie goed van hulle huis af nie, hulle het niks, hulle moet vlug, hulle moet kilometers en kilometers stap, klein kindertjies wat op treine gelaai word, Poolse kindertjies wat moet weggery word, hulle het niks by hulle nie, maar weet wat het hulle in hulle koppe? Teksverse wat hulle gememoriseer het. En hulle sê het vir hulle self op in hulle kop, oor en oor. Jy kan dit selfs gebruik om jouself rustig te maak, te kalmeer, voor jy toets moet skryf, of voor jy moet met 'n toneel optrede op stage gaan, of voor jy 'n groot wedstryd moet speel in sport, of as jy een of ander slegte situasie het, jy het 'n konflik met 'n vriend, of ergens is daar iets in jou lewe, of jy raak ontsteld by die werk, daar's 'n gemors. Sê daai teksvers op, sê dit oor en oor. Geseënd is die wat weet hoe afhanklik hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemel. Geseënd is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseënd is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Sê dit op. Sê dit op, daai ook Matteus 5 vers 3, as jy wil weet watter teksvers moet jy eers memoriseer, ek sal sê, vat daai geseënd van Matteus 5 vers 3 tot 12. Stunning gedeelte om te memoriseer. Dis opsie nommer 2. Opsie nommer 3 is verbeel jou, jy is binne in die storie. Party van julle hou dalk om soos fantasy of verbeeldingsvlugte in te gaan, dalk is hierdie een dan vir jou. Daar was 'n ou gewees 500 jaar terug met die naam Ignatius, ongelukkige naam. Ignatius, hy was van die plekkie Loyola. Dit was nie tyd van Martin Luther in die reformatie, maar Ignatius het nie uit die katholieke kerk uitgegaan nie. Hy het in die katholieke kerk gebly in Spanje, maar hy het eintlik 'n reformatie binne die katholieke kerk begin, 'n nuwe beweging begin wat vandag genoem word die Society of Jesus, die Jesuïte. En wat gebeur het met Ignatius van Loyola, hy was 'n soldaat in die oorlog, en hy raak toe verskriklik beseer, ongelooflik baie pyn gehad, en hy lê vir maande in die hospitaal, in pyn. Nou wil hy wil nie pynstillers of goeters hê, moet hulle nie vir hom gee nie, want hy's 'n tough soldaat, I can take it, maar nou wil hy sy brein ergens een vat weg van die pyn af. Nou sê, gee vir my boeke, het julle nie boeke wat ek kan lees nie. En hulle het vir ons 'n paar boeke en so gegee, en onder andere ook 'n Bybel. En hy begin homself in hierdie stories in verbeel, lekker oorlogstories, hy verbeel hom, hy's in hy oorlog, lekker love stories, hy verbeel hom, hy soen hy mooi meisie, hy's in het, en dan kry hy ook die Bybel, en dan kyk, wat gaan hy hiermee maak? Ok, hy verbeel hom, hy's daar saam met Jesus, terwyl Jesus besig is om met die mense te praat. En hy begin 'n interessante ding agterkom. Die oorlog imagination is verskriklik opwindend, en die love story imagination is baie exciting, maar na die tyd voel hy so half leeg. Voel hy is onvervuld. Maar as hy homself verbeel dat hy saam met Jesus is, saam met Jesus se disippels, en hy stap saam met Jesus, en hy is in die storie saam met Jesus, dan na die tyd voel hy vervuld.
Hy voel geïnspireerd. Dit los hom nie so leeg, soos die oorlogstories en soos die liefdesstories nie. En daai geestelike oefeninge wat hy in die hospitaal toe ontwerp het die basis geraak, die fondasie geraak van die Society of Jesus, die Jesuïte, tot vandag toe. Hulle almal doen dit, hulle verbeel hulle self, hulle is binne in die storie. En as jy wil weet, wat moet jy vat? Ek sal voorstel, vat Markus, want Markus is soos 'n aksiefliek. Daar's nie baie pratery in Markus nie, dis net skop, skiet en hardloop en gaan. So Markus is 'n amazing evangelie, lekker kort, om jouself te verbeel, jy's binne in die storie. Elke dag kan jy 'n nuwe aksiefilm beleef en jy kan jouself binne in daai film plaas en gebruik al jou sintuie. Sien hoe die mense daar staan. Voel daai warm Israel son op jou vel. Ruik die stof van die sweet van die mense om jou. Voel daai growwe klere wat hulle gedra, die harde sandale. Ryk die kos wat hulle gedrink het, die suurerige, asynerige wyn wat hulle gedrink het, proe dit, ryk dit. Hoor die woorde wat Jesus sê. Hoor hoe mompel die mense onder mekaar as Jesus praat. Hoe hulle daaroor gesels onder mekaar, stry met mekaar. En die belangrikste van alles, voel hoe dit voel om daar saam met Jesus te wees. Die emosies wat die mense daar beleef. Beleef dit saam met hulle sodat dit deel van jou raak, sodat jy deel van die storie raak. En die vierde opsie, as nie een van daai vir jou gaan werk nie, is om die psalms hardop te bid. Die psalms is amazing, want die psalms is regtig al die emosies wat mense nog ooit gevoel het. Die psalms is nie sulke sondagskoolgebede van, liewe Jesus, dankie vir my mamma, dankie vir my pappa, en gee asseblief dat my marmot soet sal wees, en dis nie dit nie. Dit is sulke regte, egte gebede. Here, ek haat hierdie mense, maak hulle dood, ek verpes hulle, hoekom gebeur dit met my, asseblief Here, vat dit net weg, en dan is hulle weer bly, en dankie Here, dankie dat jy my gehelp het, dankie dat jy my gered het, al die emosies wat mense ervaar, dit sê hulle. Nou dit beteken nie God, dis reg dat mense jou vyande haat, of dat God die vyande van hulle moet doodmaak, of al sulke goed nie, maar hulle sê dit. Hulle is eerlik oor hoe hulle voel. Hulle sê alles wat hulle voel. Maar weer eens, onthou ons het gesê, om die Bybel te lees, is nie genoeg nie. Dis soos om my video's te kyk, is nie genoeg nie, ons moet dit doen. So moenie net die psalms lees nie, bid dit hardop. Sodat jy dit sê, sodat jy dit hoor, sodat jy dit bid. Jy maak dit eintlik jou eie gebed. Begin by Psalm 1 en dan bid jy dit, dan sê jy dit, al is dit Dawid se gebed, of al was dit iemand anders se gebed, bid dit net hardop, en kyk wat gebeur met jou, as jy daai Psalm bid. So dis wat ons sê, kry 'n afrigter, kry 'n oefenbuddy, en kies vir jou oefenprogram, wat gaan vir jou werk, wat is die gewoonte wat jy kan probeer, and just do it. You've got this. Kom ons bid saam. Heilige Gees, ons wil vra dat U ons sal help om regtig die Bybel te begin doen. Om regtig die Bybel te begin inoefen in ons lewe. Dat ons die woorde van Jesus regtig sal begin uitleef. Nie daarna net sal luister of dit sal lees of sal sê, ja, shoot is nice nie. Maar dat ons dit regtig sal begin doen, dat dit so deel van ons sal raak, dat ons nie anders kan as om dit te doen nie. Dit is so dat dit regtig net absoluut deel is van ons. Dat ons dit doen sonder om te dink. Help ons daarmee, en dankie dat ons dit nie op ons eie hoef te doen nie. Dankie dat ons mekaar daarmee kan help, dat ons mekaar daarin kan ondersteun, en versterk ons ook deur die Heilige Gees, dat ons dit kan regkry. Amen.